Kyk jy julle ek ding moet nou so maar hy tyd terug sien nie. Nou kom ek maar so eendag hier op die pad gestap. Nou kry ek mos gedagte dat ek mos daar in New York kom. Ek praat van New York hier by ons nie in Amerika nie. Hier by ons nie Peru. Toe kry ek gedagte daar moet iemand gebly Antigua. Maar ek vra toe vir hulle nou waar is Antigua? Hoe gaan hulle sê nee, Antigua is lank gelede. Want Lexington het mos nou langs Antigua gewees. Nee, hulle twee self. As eers Antigua is dood, en toe so Lexington agterna dood. En en ek vra nou hoe was die begrafenis? Wie was? Hulle sê John Roll was daar gewees. En Roy Rotmans was ook daar. En Roy Rotmans het nog die bedankings gedoen. En John Rolfe het ons nou die hele blik gebring, sien. En Antie Voyager was ook daar geweest. Nog aan Antie Voyager was aan die Kabbalah se vriend, sien jy. Maar Antie was ouer as aan Voyager geweest. En toe sê hulle, en Danny was ook daar. En Danny was so gelukkig, want hy was baie, hy was maar verlief op die Kabbalah. Maar toe, terwijl hy was achterna met aan Chicago staan. En aan Chicago het hom toe gelos. En toe hy moes toe weer aan Wouk. En aan Wouk was moes Amerikaanse se vrou geweest. Vrou Juem aan Wouk sien jy. En nou sê hulle ja van praat nou hier van aan die Kodli ja. Nou aan die Sassa het me toe van die Kodli gesmaak man. Nou hy was ook so 'n ander storie van Sassa van die Kodli smaak. En die Kodli smaak toe wil een bokser nog aan hem beklei. Sien, een bokser was so gelukkig een story. Maar aan die baby moest toe van een bokser afgekoel man. Sien, dit raak toe los toe. Dat is op die manier wat een bokser toe vir haar gelos het. Nou, toe gaan ons eendag haar by Strauss aan. Toe sê haar, sy sang aan. En ons gaan dan naar die sang aan toe. Jong, maar ek sê, toe daar we ook groepen soos die Caesar Pop groep, sien die Caesar Pop groep was daar, en daar was die VIP's, hulle was ook daar geweest, en dan die Rhythm Gang, maar ek kan nie nou allemaal doen nie, maar hulle was allemaal daar geweest, en toe het een vierhoekie, het nie die ding wat ek van een vierhoekie nie like, nou ook die groepen, het nou opgetree daar, dan gaan die Caesar Pop mannenkoor, hulle het nogal mooi gesing, en dan die VIP groep, hulle het net so prachtig gesing, maar die Richmonds, hulle het een beetje vals zing, maar wat mooi man, maar een beetje vals zing. En toe kom Chesterfield was daar aan moes man. Nou Chesterfield het iets gepraat van een Winston. Toe gaan een vuur ook hier moes man. En hy gaat die toe die vuur nie brand. En amper is haar groot een feit geweest. Dat is nou Chesterfield en Winston. Maar gelukkig, sien jy gelukkig toe kom aan Caesar Mentala aan. En dan zie je de goud en dan zie je de pop toe. En alle koel toe die hele bezigheid af. Anders was het een groot story geweest. Maar ja, kan maar wezen. En ik aan verder was praat weer.